Lawton Roberts van Sanbaai hier in die mooie Hermanus is bewys dat mense net papier, plastiek en glas nodig het om te herwin nie. Hy gebruik ook die mooiste perlemoenskulpe om die pragtigste spielrame te skep. As jou nuuskierigheid geprikkel is, volg my. Kyk hier, Lawton. Jy's Piet. Besig om skulpe te sny. Yep. So dis waar dit begin alles. Dis die hele begin, ja. Okay, absoluut. Gaan ons 'n bietjie binne oor die res van die proses praat. Kom ons gaan kyk. Daar is hy. Lawton, sit ons nou hier voor jou werkswinkel, kan mense dit noem? Ja. Ja. Ek is baie nuuskierig om te weet wanneer jy besluit het om met skulpe te begin werk. Daar moet seker 'n fascinerende storie agter alles wees. Daar is nogal, ja. Ja. Ek het eendag by die strand rondgeloop op die rotse en in 'n klein poeletjie het ek 'n skulpie gekry. Iets soortgelyks. Ja. En die ding het verskriklik gelê en blink in die seewater en ek het net gedink ek kan iets met die goed doen. Ja. En toe huis toe gegaan en 'n sak skulpe loop koop. En ja. Daar is hy. Jou eerste spieël. My heel eerste ene, ja. Die styl van jou eerste spieël lyk bietjie anders as wat jy nou doen. Nou gebruik jy baie blokke. Ja. Hoe dit gebeur? Ag, ook heel toevallig. Ja. Iemand wat navraag gedoen het, het vir my gevra, "Doen ek mosaïekwerk?" Mm. En natuurlik, ja, ek meen, kon dit maar net eenvoudig beginne probeer en jy kan sien werk baie goed. Ja. Ja. Wat is die grootste spieël wat jy ooit moes maak, die raam? O, genade, dit was 'n groot ding. Hy was 2.4 meter lank. Ja. By 1.2. En dit het my 800 uur geneem om te maak. 800 uur. 800 uur. Dis ja. Lank. Ja. Jou arms of jou hande was seker stom daarna. Ja, jy sê. Die ding is, omdat jy so geweldig moet konsentreer op jy weet jou presiese werk wat jy moet doen. Ja. Kan ek vir 4-5 dae aan mekaar werk, maar dan moet ek die storie los vir 'n dag of twee en net wegstap. En dan kan ek teruggaan en maar weer van voor af begin. Ja. Wat vir my fascinerend is, is die verskillende kleure. Soos hierdie oorlosie het 'n mooi, daar's pers kleure en alles in hierdie kleur. Ek weet nie wat beskryf mens dit as nie. So jy moet spesifiek die kleur gaan uitsny wat jy wil hê. Ja, absoluut. Ek moet die skulp gebruik as ek byvoorbeeld hierdie een dan nou moet maak. Ja. Dan moet ek 'n skulp soek waar die stukke groot genoeg is. As ek dan nou byvoorbeeld hierdie groot stuk moet uitsny, dan het ek 'n groot skulp nodig. Ja. So ja, dit is nogal dit verg 'n bietjie werk. Ek moet deur sakke en sakke skulpe werk om jy weet groot stukke te kan kry om te gebruik. Jy maak nie net spielrame nie, jy maak ook oorlosies en lampstane en vases. So jy het eers by spieels begin en toe gaan jy oor na dit toe. Ek is genooi deur die Homemakers Expo om deel te neem in 'n oorlosie maak kompetisie en dit is waar die oorlosies ding begin het. Ja. Ek moet sê dis baie populêr. Ek het al redelik baie oorlosies uitgevoer na die buiteland ook. Ek is nou baie nuuskierig om te sien hoe jy te werk gaan. So gaan ons nou iets plak. Ja, kom ons plak gou ietsie. Yes. Gou vir jou wys. En jy gebruik watse tipe gom? Dis gewone teelsement. Ja. Daar is hier en daar 'n bietjie van 'n uitdaging wanneer ek plak. Ek probeer ten minste seker maak dat die goed die lyne nie mekaar kruis nie soos daai. Ek verkies dat dit soos 'n baksteenmuur. Ah, pas. Okay. So dis redelik simpel. Dan jou groot spieël wat daar hang, dit is al die lyne is onder mekaar, maar ek sien ook dis 'n bietjie skeef. Ja. Dis nie so reguit soos hierdie ene nie. Nee, nee. Wat is die storie daar? Dit het heel toevallig gebeur. Omdat jy daai lyne moet bymekaar kan hou. Met ander woorde, hy moet bymekaar uitkom op 'n stadium. Moes ek dit op grafiekpapier teken? Ja. En dan daar neersit om uit te werk. Dit is hoe die hele proses gaan werk. En terwyl die papier daar gelê het, waai daar 'n windjie en hy draai daai papier so effe skeef. Ja. En ek dog dit sal mooi lyk. Ja. En toe maak ek dit so. Kan ek iets neersit? Ek weet te plak nie. Ek wil net sien of ek iets kan neersit. Jy's ons welkom. Kan dit later plak. Jy's welkom. Kom.
Want ek sien ook wat interessant is, dat die verskillende rye is verskillende groottes. So yes. Jy sny elke rye op hulle eie grootte. Yes. Okay. Ja. Die blokke raak nie fisies mekaar nie. Hoekom nie? Nee. Hulle, ek wil hê hulle moet daai spasie laat. Veral soos jy kyk daar op die horlosie. Ja. Waar ek die swart grout gebruik. Ja. Dit gee dan vir jou daai 'n bietjie beter prentjie. Maak dit sin? Ja, nee, dit lyk jou reg. Ja, dankie. Ek gaan ook 'n spieelraammaker word. Natuurlik.